Heere, dankie dat ons aan U die eer kan brengen, aan U die lof kan besing. U wat die skepper is van die hemel en die aarde, U wat skepper is van elkeen van ons. In ons leven in koop, in ons leven in bou, ons kies, nog voordat ons U kies. Dat U sê, ek los jou nooit nie. Ek laat jou nie alleen hierdie pad stap nie. Want ek kies jou. Dankie dat ons dit kan sien van die begin af, van Genesis 1, tot in Openbaring 22, hoe U met elke liewe een van ons connect op een manier wat eie is aan onszelf, wat in een verhouding kom met U. Heer, en dit is my gebed, dat dit wat ons vanoggend ook doen uit U woord uit en uit getuienis uit, ons sal het groei in U naam, in ons eie levens, in U naam, zodat ons ook vir hierdie gemeenskap waarin ons leef, die mensen met wie ons te doen het, daar waar ons werk, daar waar ons speel, daar waar ons bly, een oneindige verskil kan maak, met die kleine goedjies, wat ons elke dag doen. Seën ons saamwees hierso, in U naam alleen. Amen. As hy ons lees vir oggend uit Kolossense 4 vers 2 tot 6 uit, maar voordat ons soontoe gaan, ons is bezig met een reeks, wat ons noem Vertel, en ons het die eerste week het ons so'n bietjie gekyk hoe die liefde van God ons dring, hoe die evangelie ons dring, hoe die goeie nuus ons dring, en hoe ons nie anders kan as om dit te gaan vertel nie. As jy getref word deur die Here, se liefde, genade, vryspraak, kan jy nie anders as om dit te deel met die wereld nie. En as jy dit nie kan deel met die wereld nie, kan 'n ou wonder, is jy al ooit regtig getref met hierdie liefde en genade en vryspraak en barmhartigheid en omgee en deernis, en dit alles waarin ons die koninkryk van God koppel, hierdie eienskappe van God wat ons uitleef. Die tweede ding wat ons verlede week oorgestel het, ons die ritse verhaal gegaan en gesê, jes, maar die evangelie, die goeie nuus is vir allemaal. Dis toe nie eksklusief net vir die heilige, veilige en voorspelbare christene nie. Nee wat, dit lyk vir my, dit is sommer vir allemaal, vir 'n Moabiet soos Rut, wat van die begin af gesê het, ek kies hierdie God. En saam met al skoonma Naomi, terug gaan na Israel toe, dis sê, ek gaan nie hier in Moab achterblij nie, want as ek hier achterblij, gaan ek God verloor. Ek gaan alles anders wen, ek gaan besitting sê, ek kan dalk weer 'n tweede kans kry met 'n goeie huwelik, ek kan kinders sê, ek kan my ouers is by my, al die goeders, ek sê nee, ek gaan al die goeders neersit, en ek gaan saam met my skoonma gaan na Israel toe, vir een rede, sodat ek nie God verloor nie. Hoekom? Want my skoonma is 'n lewende getuienis van die Here se liefde, en die Here se omgee, en ek het al gesien, ek het al dopgehou, ek het gesien hoe sy move en lewe en werk. Ek kies hierdie God, ek wat 'n Moabiet is, en so ontferm die Here om ook oor Rut, wat vir ons sommer in die Ou Testament al vertel, hierdie goeie nuus is inderdaad vir almal. En Rut en Boas word uiteindelik die ouers van Obed, en Obed word die pa van Isaai, en Isaai word die pa van koning Dawid. En 14 geslagte later, en nog 14 geslagte later, uit hierdie connection uit wat nooit moes gebeur het nie, kom Jesus Christus, en hy verlos elkeen van ons. So word my en jou, groot oupa en ouma Grootjie, Rut en Boas, onder andere, sy verhaal, 'n lewende getuienis, van dit, hierdie story wat ons het, hierdie ding wat jou dring, is vir allemaal. Ons moet dit vertel, dis goeie nuus, dis iets wat vry maak. En vandag is ons by Kolossense 4, en ons lees net 4 versies. Julle moet aanhou bid en met wysheid optree. Dis Paulus wat hierso praat, kan jy glo, hy is alweer in die tronk. Julle moet aanhou bid en met wysheid optree, volhard in die gebed. Bid terwyl julle geestelik waaksaam en dankbaar is. Bid terselfdertyd ook vir ons, dat God ons geleentheid sal gee om oor die geheim van Christus te praat. En dit is hoekom ek in die gevangenis is. Wat is hierdie geheim van Christus in Paulus se kop? Dit is die goeie nuus. Dit is die storie wat ons moet deel, hierdie ding wat hom gedring het. Toe hy op pad was een dag en hy geslaan is met 'n blindheid en die Here in sy lewe ingekom het, die Here het hom gedrang.
Vandaar sê hy, ek moet hierdie vertel. Bid dat wanneer ek daaroor praat, ek dit so duidelik sal uitlees soos ek dit moet doen. In julle verhouding met buitenstanders moet julle slim optree, deur elke liewe kans te benut. Met woorde wat altyd vriendelik en sinvol is, moet julle gereed staan om die regte antwoord vir elke mens te gee. Dit is eintlik 'n ongelooflike stuk wat ons lees hierso in die Bybel en Paulus praat sommer uit sy hart uit, hy is besig om hierdie brief vir die ouwens in Kolosse te skryf, dit is een nieuwe gemeente, hy het vir Paulus fisies nog nooit gesien nie, en hy skryf hulle brief, en hy sê vir hulle, hoorie, julle ouwens moet bid vir my, jy kan na die volgende slide toe gaan, daar so paar goeders wat ons sien hier so in die eerste instantie, is hierdie groot klem op gebed. Hoekom sal hy vir 'n nuwe gemeente wat hom nog nooit gesien het nie, sê, hoor die ouwens, julle moet bid daar vir mekaar en julle moet ook vir my bid, asseblief. Jy weet, so doen dit. Maar Paulus werk eintlik ongelooflik slim hierso. Want sien, as ons vir mekaar bid, is daar op een of ander manier 'n geestelike koneksie, wat jy nie aan van kan loskom nie. Die oomblik wanneer jy vir iemand begin bid, selfs al ken jy nie hierdie persoon nie, selfs al het jy hierdie persoon nog nooit gesien nie, begin die Heilige Gees 'n koneksie vorm, wat buiten hierdie wereld is. Die van julle wat gereeld bid vir mense op 'n gebedslys of van jou vriende, selfs mense wat jy nie ken nie, jy sal precies weet waarvan ek praat nie. Jy begin so elke dag wandel saam met hierdie mense in jou geestesgedagtes en in jou kop en in jou dagelikse wandel, dat jy nie los kan kom van dit nie. So natuurlik is Paulus weer absoluut briljant hierso, as hy sê, bid vir my. En bid ook vir julle, en bid dat waar ek nou sit, ek 'n verskil kan maak. Jy sien, die Heilige Gees maak iets oop hier. Die Heilige Gees, waarin ons nie kan vat nie, wat ons nie kan verklaar nie, wat ons nie rationeel kan uitleen nie, en miskien is dit goed om dit nie aldag so rationeel uit te leen nie, maar net te ervaar en te voel dat het ons kan dring, so dat ons het kan deel vir allemaal. Dis wat die Heilige Gees oop maak. Die Heilige Gees sit jou in koneksie met mense, wat jy dalk nie eens ken nie. Jy sien, dis jou broers en jou sisters, dis jou familie, dit is die mense oor wie jy opgewonde raak. En so begin Paulus hierdie vertroue bou binne in die gemeente van Kolosse, teenoor homself, maar vooral teenoor die Here. Want hy skryf hulle, hy sê vir hulle, Jesus ouwens, ek gaan julle nou later, vertel hy nou heel tyd vir gemeentes en goed, as jy weet, wat het toe gebeur, waar het ons opgeëindig, ek gaan vir julle kom keier, ek gaan vir julle vertel, daai gebeure wat julle gedoen het, hoor hierso, dit is toe wat gebeur het op die einde van die dag, wow, dankie. Jy sien, hy begin 'n ongelooflike vertroue bou in die gemeentes, in die geloofsgemeenskap. So die nommer 1 ding wat hierso uitstaan is gebed, en ons moet nie gebed onderskat nie. En ons moet nie die krag van die Heilige Gees onderskat in gebed nie. Partykeer gebeur goed as ja, nie precies soos ons dit wil hê nie. En daar gebeur slegte goed in hierdie lewe, maar die Here is ook binne in dit. Verlang in my lewe het ek net met liewe Jesus groot geword. Ek het nooit Jesus ontdek, ook in die swaar, in die moeilik, in die goed wat ek nie kan beantwoord nie, in die goed wat nie rationeel add up nie. En daarom moes ek leer om die Heilige Gees te vertrou. Maar ek het dit gesien in ander mense se lewens, waarvan my vrou seker die hoofkarakter is, in daai storie van my. Dit is ongelooflik om die Gees te begin vertrou, en regtig in dit te kan sit. Paar ander goeders wat ons sien in hierdie tekst, is geleentheid. Die geleentheid wat daar is. Hier sit Paulus alweer in die tronk. Dieselfde ou wat in Handelinge 16 in Filippi ook in die tronk sit. En wat doen hy in Handelinge 16 as hy in Filippi in die tronk sit? Dan slaan hulle om ons nou half sif. Jy weet, die ou is in 'n toestand ingeslaan daar. So, teen middernag word hy wakker en besing die lofliedere van die Here. Jy weet, die eerste keer wat ek Haring gelees het, dog ek, Here, hoe vroom kan jy wees? Jy weet, ek weet nie of jy kan relay daarmee nie, maar ek kon beslis nie op daai stadium in my lewe relay daarmee. Ek sê, my goeie genade, jy kan nie eens deur sy oë sien nie, jy weet, so toegeslaan is dit. Uiteindelik, oor 'n lang tyd, ek het vroeër jare gepreek daar oor dat het nie gaan oor hierdie drome nie, maar oor 'n dryf, iets wat vir Paulus dryf. Dis hoekom jy sing. Dis hoekom jy gebruik maak van elke geleentheid, as jy in die tronk sit. Nou ek weet nie in wat se tronk sit jy nie, miskien nie in 'n fisiese een nie, definitief nie in 'n fisiese een nie, anders sou jy nie gewees het nie, jy weet, maar
Misschien zit jij in iets anders vastgevangen. Misschien is daar iets in jouw leven wat jou rechtig vasthoudt. Je ziet in Paulus gebruik hierdie geleentheid wat hem vasthoudt op hierdie oomblik in zijn leven. En hij zet het om in een ongelooflijke getuienis. Een getuienis wat vertel van God. Nou wat vertel hij van God? Die koninkrijk van God. Wat is die koninkrijk van God? Dat is al die eigenschappen van God wat levendig wordt hier op aarde. Door mij en jou. Liefde. Omgee, kleer het in met wat ook al jij wil. Het is so wijd soos oos en wees van elkaar af. Het is die koninkrijk van God en ek en jy sit met die kracht in onze handen. En Paulus probeer ons en die mensen in Kolosse lis maak daarvoor en hy sê, ouwens, elke situatie is een geleentheid. En dan sê hy, bid ook dat ek met wijsheid sal optree. Dat ik hier rechte goed zal sê, dat als ik in hierdie geleentheid is, dat ik rarig zal connect met die mensen. Moet niet net jouw story voorop stel nie. Moet niet net jouw beginsel volg, van wat het ook al mag wees nie. Jy moet nou turn of jy gaan burn. Baie christene doen het, en dit frustreer my ongelooflik, want Paulus sê, tree met wijsheid op, wees slim, dink oor hierdie goeders, maak gebruik van elke geleentheid, en de mens word slimmer, hoe meer jy groei in die geloof. Daarom is een geloofsgemeenskap belangrijk, daarom is tyd in die woord, Bybel lees, actually regtig belangrijk, daarom is saam bid regtig belangrijk, daarom is saam gesels oor God regtig belangrijk. Want het is daai goed wat jou verander, het is daai goed wat jou wijs maakt, het is daai goed wat jou laat groeien, het is daai goed wat maakt dat ek en jij met elkaar kan connect en dat ons met die wereld daar buiten kan connect op wat ze ook al zijn creatieve manier om hulle iets van hierdie goeie nuus te vertellen. En dit brengt ons bij die laatste ding wat ons hier uitgaan. Hoe actueel Paulus dink, sê, maak het oop, maak het vir mense moontlik. As jullie connect oor een movie of een storyboek, of kinders in dieselfde graad, jy weet, of babas wat niet slaap nie, ons is nou daar, ons het heel wat sulke vrienden, jy weet, wat nieuwe vrienden, jy weet, wat ons nooit gedink het bestaan nie, maar wat ook al dit is, daarvan jy belangstel in dit wat jy doen, en dit waar jy kennis het, en die vermoeid om te kan gesels, doen dit, gebruik dit, maak het actueel in jou leven, en gebruik elke lieve stukkie daarvan. Nou, dit is min of meer die preek, so amen. Maar natuurlijk het jy nou, ek sien andere is al op pad uit, maar jy moet net so bykie vasthang, man, dis, of het jy net geskuif, hier is een story van twee wonderlijke mensen in ons gemeente, en hulle is hier vandag, en ek telig vir om hulle story te kon vertel. Dit is een aangrijpende verhaal, om iets te vertel van wat het is om die liefde van die Here te deel. En Willem en Amanda en hulle twee seuns is al 21 jaar in hierdie gemeente. Ken hulle kinders van dat hulle so klein is in die sonndagskool en al die goed, as baie van julle ken hulle, en as julle hulle nie ken, het julle hulle verseker al die so gesien. So, ongelooflike mense, en op 21 mei 2015 was Willem in een chemische ontploffing gewees. Groot ding. En sy lewe het uit die aard van die saak totaal en al verander. Sy lewe het aan 'n draaikie gang, hy het 75% brandwonde opgedoen in die ongeluk, en ons sal net een bietjie meer praat oor hoe kritisch dit is om te verstaan hoe terrible 75% brandwonde op die ouderdom van 50 jaar is. Jy moet nie hier sit nie, maar hulle sal bietjie meer daarover vertel later, en soos jy kan raai, sit hy nou hier, jy weet, so hy was vir 5 weke in 'n coma gewees, en hy was vir 4 maande in rehab, en dit is nou al 4 jaar en amper 4 maande later, en elke dag is nog steeds 'n uitdaging. So Willem en Amanda, welkom, kom sit hierbo by my, ek loof die Here vir julle getuienis, vir julle story, vir julle menswees, sit somme, kan, as julle nie kan sien, wil jy nie gou daai goed net vir ons wegvat nie, want ek sien Daleen
lyk soos 'n dieretuinapie wat om die hoek loer. Net jou gedrag, nie jou fisiese skies alleen. Ek is mos maar 'n simpel dominee. Het ek net gou kyk of hierdie hy is aan hierso. So Willem en Amanda, dankie. Dankie dat julle hierso is en dankie. Ons het al lankal gepraat om die storie te deel. Ons ek sê, "Jesus, maar ek gaan nie lekker pas by hierdie preek nie of daai preek en dit en dat," en daarom glo ek dat vandag is die dag wat julle storie so mooi inpas by hierdie boodskap en dat ons hom vandag moet vertel. En en enige mens stres hierbo. Jy weet, soos hulle lag saam. Jy weet, en as hulle huil saam. Jy weet, so moet hulle nie aankyk en so dit laat mense nog bietjie meer stres. Jy weet, so julle moet nou saamwerk. Jy weet, so ek terg somme, ek hoop julle voel nou meer gemaklik. Seker nie. Nee, alles is alraai, dankie. En julle kan my hoor, hopelik. Kan julle hom so bietjie harder sit? Ja. Ek sukkel om te hoor, maar sê gou weer hallo. Hallo julle. Daar sê, nou kan ek myself op hoor. Daar sê. Ja. Willem, ons is om 'n bietjie kan begin by jou. Wie was jy tot voor die ongeluk op 21 Mei 2015? Sebastian, dankie dat ons hier kan wees, maar ek wil net vir julle vertel, tot 20 Mei die oggend was alles okay. Ek het gedink ek is okay. Ek het opgestaan, weet die oud gaan werk en goed, en jy was 'n normale mens. Ek het groot geword in 'n Christelike huis. Ek het Christelike ouers gehad. Ek was 'n normale, doodgewone mens, en ek het gekwalifiseer as 'n bedryfsingenieur. Ek het gewerk, ek het op 'n later stadium toe besluit, ek begin my eie besigheid waar ek trokke reggemaak het. Ek het hulle gediens, en dan het ons hulle begin refurbish ook. Vandaar, weet het, ek is Mokma gewoon gewees in terme van, ons het kinders gehad, ons het hulle groot gemaakt, ons het hulle christeliks groot gemaakt, ons het hulle deur hierdie kerk gebring. En ja, ek was 'n dood normale, gewone mens gewees. As hy klomp dinge gedoen, Willem is uitstekend in sy werk. Jy weet, kom ons sê breed 2015 ten minste. Hy is die go-to guy as jou trok iewers vasval. Nou is min mense wat dit kan doen. Jy kan obviously dink, hierdie is 'n ou wat met sy hande werk. Hierdie is 'n ou wat met sy kop werk, wat sekere goeders verstaan en doen en al daai dinge. Amanda, waar vertel ons 'n bietjie? Ek is Amanda Jooste, ek is getroud met Willem. Ek het Dekom geswat en ek het nog al die jare in 'n mediese omgewing gewerk. En ja, ek is hart en siel in my werk en dis maar ek. Okay, julle, en toe gebeur 21 Mei 2015. 'n dag wat julle nooit in julle lewe sal vergeet nie. Ja, nee Sebastian, dit was 'n game changer daai dag gewees. Ons het ek en 'n vriend van my het gery en ons was besig om so tussen deur die trokke te gaan en goed. En ons het toe by die werksperseel aangekom daai oggend. En terwyl ons daar ons het ingery en ek het gekyk en gesien, o, hier sny Andrei dromme en goed, jy weet. En ek het gestop en ek gedink, joh, weet jy, ek weet wat dromme doen en ek weet wat mense partymal doen. Weet, veral my mense ook, hulle het gewoonlik enige iets wat oorbly in 'n drom gegooi. En ek het gedink, joh, weet jy wat, ek moet hulle dalk net gaan waarsku. Ek draai toe om, Michael staan toe daar by die kar, ek loop af. Ek sê vir Andrei, weet, ek stap by hom, hy hou aan sny, hy is besig om dromme te sny vir scrap metal. En ek sê vir hom, joh, Andrei, weet, wees versigtig, jy weet, die ou weet nie wat kan gebeur nie, die ou weet nie wat's in hierdie dromme nie. Op daai stadium gaan die ou en weet, die drom is klaar, hy val, die werkers laai die volgende drom. Ja, toe hy die cutting torch by die drom bring, toe ontplof die ding. Maar dit is 'n verskriklike slag en 'n bol vuur wat om jou is. Dit is so helder wit vlam wat jou heeltyd surround. En weet julle, dit is baie pynlik, en in daai moment millisekondes voor die ontploffing gebeur, toe sê die Here vir my, keer vir jou gesig
En al wat ik gedoen het, is ek het so gemaak. En, excuse, en daai gedeelte, het, my gesig was gespaar, die res van my lyf het gebrand, maar, jy weet, my gesig, dit was vir my belangrik, my gesig is vir my belangrik, en hy was vir my gespaar. So, van daar, die ontploffing gebeur, ek het gehardloop, dit was een bol vuur, maar ek het vir my geskreef, val op die grond, rol. Excuse julle. Ek het begin rol en rol. Soos een ou rol, nee, dan kom die vlamme weer op. En, jy weet, ek het bly rol. En op een stadium het die vlamme doodgegaan. En ek het toe opgestaan. Ek het eers gelê en gedink, ja, wat het nou gebeur? Ek het opgestaan. Ek het geloop en die werkers het begin om my af te was. My vriend Michael op daai stadium het my met 'n tuinslang afgewas en weet, hy het begin skoon raak, hy was vol grond, hy was stikken gebrand. Maar net, ek wil eindelijk een stukje vergeet wat ek wou gesê het ook is, weet, in die moment van wat ek gebrand het, nee, weet, die werkers het die drom geruil, ek het veel gesê, maar wat gebeur het toe op die einde is, net ek en André het seer gekry. Die werkers het nie haar gebrand nie. Ek en André het die vol flash, of flash van die drom gevat. En ja, so ons het seer gekry, Michael het my in die kar gelaai. Ons het gery, Pretoria is toe, ek het van Benoni af deurgery. Hy het my in die golden hour by die hospitaal gekry. En toe, ja, toe ek by die hospitaal kom, het Amanda my daar ontmoet. So, Willem, Michael het gelukkig sy kop gebruik. Hy het jou nat gespuit. Hy het jou uit die kar sy aircon aangesit en hy besluit, hy ry jou self. Ons kan nie nou wag vir ambulance en dinge en sulke goed nie. En intussen het julle met Amanda gepraat. Amanda, sy sal nou vertel wat sy gedoen het. Excuse, ja, ek wil net dit sê, dat wat Sebastian nou gesê het is, Michael het werkelijk waar, en na die tyd het ons daarvan geleer en gehoor en goed, dat, weet, wanneer jy jouself so afwas, en die water en goed, dit het rarig werkelijk waar, ongelooflik baie gehelp. En ja, ek het, daar was iets anders wat ek ook nog wou gesê het, maar dit is nou nietig. maar die feit is, ja, hy het my afgewas, hy het my in die kar gelaai en hy het gery. En ek het toe vir hom gesê, weet jy wat Michael, bel van Amanda, ek is besig om het nie te maak, ek het begin ruk en plik in die kar. Amanda, jy kry toe die oproep. Ja, ek het die oproep gekry, ek was nog by die werk gewees, en ek het vir Michael gesê, asseblief, ek wil net Willem sy stem hoor. En Willem het vir my gesê, Amanda, ek het baie, baie seer gekry. Ek het toe nou Pretoria Oos ongevalle gebel en vir hulle gesê, een brandwond patiënt is op pad, omrede dit een baie specialist geveld is. Jy weet is nie dat elke dag laat iemand so brand neem. En ons het die selde tyd by die hospitaal ingejaag gekom en ek kan nie geloof wat ek sien nie. Hy het later nog uit die kar uitgeklim en self ingeloop, maar dit was een verskrikkelike gezicht. Die vel het so 10-20 centimeter van sy arms afgehang. Sy hande was so dubbelhand geweest, daar was eindelijk net mooi niks nie. En sy haare was helemaal verskoen. So jy is nou by die hospitaal, jy sien nou hier. Ons het die selde tyd ingerai, jy weet. Okay. So, en sy haare was helemaal verskroei en die reek van brand het om hom gehang. En hulle het hom onmiddellik deurgevat en hulle het so 2-3 ure gevat om hom te stabiel te kry eindelijk. Want brandwondpatiënte verloor geweldig vinnig vocht, jy weet, so die kans vir nierversaking of moontlik skok, hartstilstand is altyd baie groot. Van ons vriende het op daai stadium by ons gedraai en rarig vir ons gebid en ons het, Willem gaan nou lag op Facebook gesit, jy weet, dat hy nou erg gebrand het en alles. En so na 2-3 ure het die dokter uitgekom en gesê, dit is rarig baie kritiek. En hulle het rondgebel, geen hospitaal in Pretoria is bereid om te vat met die persentasie brandwonde nie.
ons sal om Milpark toe moet vlieg. En André was toe reeds in Milpark gewees, hy het die laaste helikopter gebruik, so ons het toe 'n ambulans gekry en ja, die laaste wat ek kan onthou, Willem was soos 'n mami toegedraai gewees en van die vog het dit al so om die vloer begin aftap, alhoewel van die verbande. En hulle het hom in so 'n rooi 911 ambulans ingestoot en hy het so probeer om sy ou mami armpie op te lig en vir my te waai. En toe die deure toe gaan toe dog ek, "Jesus, ek wonder wat wag vir ons." Dis as julle daar is die ambulans, julle sal hom nou sien. Dis nou hy, dis 'n actual foto wat hom aandag gevat het van die ding daar sit Willem in Pretoria Oos. Die onderste foto is waar hy dan nou in Milpark is. Amanda, ek wil jou hele wêreld gaan staan stil daar. En hoe het jy en die seuns gevoel? Weet jy, laat ek net sê, so hier teen 11:00 die aand het ek begin Milpark bel, gaan nou by jou antwoord uitkom. En almekaar het hulle vir my gesê, ons kan jou ongelukkig nie antwoord nie, jy weet, die brandeenheid is net te krities besig en ek het besef, okay, dit moet... So jy kan nie eers hoor hoe gaan dit met jou eie man... Nee, ek kan glad nie hoor nie, so met die gevolg is, ek het vir die seuns gesê, sit Milpark se Google Maps op, laat ons ry. En dit was die eerste van 5000 kilo's wat ons achter Willem aangeraai het. En toe ons daar aangekom het, het die spandochters vir ons gewag. Dit was 'n traumachirurg, dit was 'n plastiese chirurg, 'n internis, maar hy het vir my gesê, julle kan maar die berader eers te sien, want jy weet, ons dink nie, hy gaan dit maak vanavond nie. En ja, dokter Moeng het mooi vir ons gesê, Willem is baie kritiek en hy dink, hy gaan dit nie maak nie. Hoe ek die seuns gevoel het, is al nie geloof nie, ons was rarig rustig. Daar was net soveel mense wat vir ons gebid het, so 'n onmenslike rustigheid het oor ons gekom. En so, hulle het nog so 2 ure gevat om hom weer te koppel toe nou op masjiene en alles. Hulle het hom reeds gereses in die ambulans en getube en gealles. So, toe hy by die Milpark aankom, het hulle hom volledig op masjiene gesit en ja, toe ons instap, dit was net die enorme lichaam op die bed, want brandwonde is wel verskriklik. Ja, so ek wil so julle sien daar, even daar, die opgeswelde, maar jy kan omtrent waarskynlik nie eens herken nie, nee. En dit is nog, vertel gou vir my, hoe werk brandwonde? Brandwonde werk so, elke persentasie wat jy brand, is 1% minder om te oorleef. So as Willem 75% verbrand, vir 75% verseker moet hy dood wees, plus jou ouderdom van 50 op daai stadium, so 125% verseker moes Willem dood gewees het. En dis hoe dit is, nee, ek bedoel, dis so hulle dit sê, jy sê, hy het 125% kans om dood te gaan. Ja, dis hoe hulle dit volgens mediese tabelle uitwerk, ja. Dit is geweldig. Die volgende dag is Willem nog lewendig. Die volgende dag is ek gegaan in werk toe, soos julle weet, ek is hart en siel in my werk, ek is eers werk toe. En op daardie stadium het ek vir 'n chirurg gewerk wat wel brandwonde ook doen en hy so agteroor gaan sit en hy het my gekyk en hy het vir my gesê, "Jy weet hulle maak dit nie." Ek het vir hom sê, "Ja dokter, ek weet hulle maak dit nie, maar ek glo." Ja, en dit was die begin van 5 weke in 'n coma. Ek en die seuns het 'n besluit geneem. Ons gaan nooit 1 negatiewe woord langs daai bed sê nie. En as die ICU personeel sê spring, dan spring ons, want ek het besef ons gaan 'n bitterlang pad met hulle moet loop. En ja, wat moet ek sê? Alsai. Ja, ek kan dink, dit is 'n ongelooflike harde pad, daar is geen kans dat jou man oorleef nie, en hier maak hy die volgende dag. Jy weet, dit is een absoluut, hoe verduidelik jy dit? Dis 'n wonderwerk. Ja. En die ding is, ek kan die Here net dank, dat ek werkelijk daai nag oorleef het, en dat ek vandag hier kan wees, om my story aan julle te vertel en goed. Maar weet jy wat, die story is ook veel groter en goed, jy weet. Ons verstaan nie altyd hoe werk God se raadsplan en hoe pas dinge in mekaar en goed. En ek wil net vir julle die puzzel verder vir julle verduidelik. En die puzzel begint
letterlijk 8 weken voor die ongeluk, nee, is ons bezig. Ik denk was een vrijdag aand of wat, en ons was bezig daar by die huis. My foon lei, soos normaal, want trokke breek. Maar ek sê, nee, wacht, is my Michael. Ek sê, ja, hoe gaan het weer toe? Lyk die dinge? Nee, goed, goed. Hoor jy, ons het een probleem, ons het nie meer een inkome nie. En, jy weet, ons is uit op straat, ons bly in een kar. Dit is hy en sy vriendin en een hond. En, Dino is die hond se naam. En, hy besluit, ek sê, hy vraag toe asseblief, is daar een inkome vir ons? Kan jylle ons net weet opsit vir die naweek? Ek sê, vir my, ja, ek praat met haar man, en man, sê, ja, sy is nou nie rarig, lis nie, ons het twee jong seuns, tiener seuns, en, jy weet, sy wil nou nie rarig die voorbeeld gebruik van 'n ou wat met sy vriendin kom, by ons huis kom bly nie. Hierdie sondaars. Hierdie sondaars. Ja. Maar weet jy, Sebastian, ja, ons kry toe consensus, ons sê toe, okay, hulle kan kom bly vir die naweek. Wel, die naweek het toe 8 weke later geraak, en dit het 'n beproeving geraak. Dit is, julle verstaan nie, 8 weke, mense in jou huis, dit raak net al hoe moeiliker. Weet julle, op een stadium het dit so gegaan, dat ons toe maar bykie vir Annelie by Faros gaan keier het, en gesê het oor die Annelie, jy moet ons bykie hier uit hierdie dinge uit probeer help. Ons het so 1 sessie gehad, die 1 woensdag, en die volgende woensdag was toe die ongeluk gewees. En, maar nou, ek is nou by hierdie puzzle story, ek het nou bykie blank gepraat daar, maar die puzzle gedeelte van die ding is die 8 weke proces, nee, wat hy gekom het, hy by my kom bly. Hier op die laaste 2 weke toe gaan ons en hy besluit toe, okay, nee, hy gaan ook nou saam met my werk en goed. So Michael was toe, op daai stadium, was hy by my, en ons het, soos ek julle nou gesê het, ons het ingery. En terwyl ons, weet, op weet, in ja, hy het my in die goue uur, weet, het hy my by die hospitaal gekry, maar wat ons op daai stadium beleef het as 'n beproeving, ons moet Annelie sien, dit gaan moeilik in die huis, was toe eindelijk nie 'n beproeving nie. Dit was wat die Here ons voorberei het, en hom voorberei het, en my laat help het, laat hy my binne in daai noodtyd kon vat, en by die hospitaal kry, en basically, hy het my lewe ook help red. Hy was deel van die reddingsspan. So die goeie nuus wat ons net daar kan sê is wat ons baie maal as beproewings in ons lewens ervaar en wat nie lekker is vir ons nie. Dit is nie eintlik, dit is 'n voorbereiding. Dis waar die Here deel van ons lewe is, en dit is waar ons ook kan sê ons goeie nuus is. Hy was daar en ek leef en ek kan met julle gesels vandag. Dit is ongelooflik, en ek dink daar is 'n baie, baie belangrike punt. Dit sluit so mooi aan by ons teks ook vanoggend. Jy weet van, en natuurlik eintlik Paulus se hele lewe, hoe hierdie beproewings, hierdie dinge, hierdie goed wat ons dink, so swaar op ons lewe, en iewers is al meaning in dit. Iewers is dit 'n geleentheid. Iewers gebeur daar iets wat ongelooflik is. Andrei, hy is oorlede. Hy het dit nie gemaak nie. Ja, Andrei het ongelukkig 5 dae saam met my in die ICU gewees, toe hy daarna oorlede. Willem, vertel ons van die 5 weke wat jy in hierdie koma was. Daar's 'n paar interessante stories. Dis jou stories. Dit is... Ja, dis my stories. Dit is nie 'n nuwe verkondiging nie, is 'n nuwe teologie nie. Dit is suiwer my stories, ja, Sebastian. Nou, vertel ons. Vertel ons jou story. Sebastian, terwyl ons daar besig was en in die koma was en goed, kan ek regtig onthou, nee, weet, my onthou het begin, of, weet, ek het onthou, ek het, weet, of, soos vandag nou, laat ek nou eerder so sê, nie op daai stadium nie, maar vandag, weet, ek kon onthou, weet, ek het by die hospitaal aangekom, ek het Amanda gesien, ek het ons vriende gesien en al daai goed,
ambulance geklim en het baie donker geraak vir my. En in daai donkerte, dit is 'n nag, dit is donker. En in daai hele tyd, nee, het ek begin wonder, wat nou? En ek het begin smeek vir die Here asseblief, want ek het geweet ek gaan dood, en verseker, en ek het begin smeek en vir die Here gevra, Here asseblief, wat moet ek doen? Waarheen moet ek gaan? Wat moet ek doen? Ek het begin vra, Here asseblief, red my lewe, help my. Ek moet hier uitkom, en weet julle, dit is nie 'n kwestie van, ek het dit een keer gedink of iets nie, dit was 'n aanhoudende smeking, wat die ou gaan en vir die Here vra, asseblief, red my lewe. Wel, ja, hy het dit gedoen, en ek is vandag bly om vir julle te sê, jy weet, die goeie nuus is, amongst ons smeking, en goed, die Here hoor ons, en weet julle, uit my lewe gespaar. Ja, mense, dan verder, het het ook gebeur, dat ek op 'n stadium, in hierdie hele proces, het ek, en dit is ook, Sebastian, wat ek vir jou wil sê, is, dis my hemel, wat ek gaan beleef. En ek en Willem het mooi oor dit gepraat, en hy het gesê, ons wil dit rarig duidelik maak, jy weet, hierdie, Willem het nie die hemel gesien nie. Dit is sy story, dit is sy belewenis. Ek glo vir Willem, ek glo dit, want ek is 'n kind van die Here. Maar moet dit nou nie as die suiwer evangelie vat, het Willem ons mooi gevra, jy weet, so, ja, hoor net sy story. Miskien is ons bietjie te apologeties. Vertel jou story, man. Vertel hom soos hoe jy hom beleef het. Weet jy, Sebastian, in hierdie hele proces, nee, was ek daar, en ek het deeltyd hierdie belewenis gehad van, ek is, weet, bedhoogte, ek is op die bed, en dan die volgende oomblik, dan gaan ek op, en dan kom ek by een groot, dis een vrou wat gebuk en so gesit het, nee, dan kom ek nader aan haar, en dan tik ek haar op haar skouer en vraag, men, weet, ek wil ingaan. Dan wys sy vir my, en skud sy haar kop, en sê sy vir my, nee, gaan terug. Weet, en herhaaldelik het dit gebeur, nee. En op die, weet, op die dag, of op die keer, nee. En ook, ek sê net weer vir julle, dit herhaaldelik gebeur, het sy toe vir my gesê, okay, weet, kom in. Daar was nou nie woorde, nie, was gebaar, jy weet, kom in en jy weet, kry een bird's eye view van die hemel. Ek dink, ja, ek is in, en ek het daar ingegaan en ek was bo oor, en dit was ongelooflik, dit was hierdie blauwste blauw poele water, met die groen natuur om het, die spierwitste sand, en die mense wat rond beweeg, en oorals, dit was nie soos 'n see nie, maar Dit was soos 'n poele wat so geïntegreer in mekaar sit. Jy weet, dit was 'n klomp poele en mense het rondbeweeg tussen die poele. Van daar was daar 'n ander kant in my hemel ook. En dit was die bosveldkant, jy weet. En dit was pragtig. Dit was die bome, dit was die berge, dit was waterstrome wat afgeloop het. En in daai waterstroom, nee, het ek gegaan en ek het my hande gedruk en ek het die water gedrink en ek het geproe en dit is ongelooflik om daai, vir my daai, ek wil nie amper sê heilige water nie, die, weet nie, daai water te proe en ek glo dit is dalk 'n draaipunt van my gewees in hierdie hele ICU geval ook, maar ek het daai water geproe en dit was ongelooflik. Dan die ander dingetjie wat ek ook nog gehad het is die verpleegsters, hulle hou heeltyd kaart van wat aangaan. Hulle pla jou elke minuut. Dan sit bloeddruk, dan sit pols, dan sit vog. Ek weet nie wat hulle alles doen nie. Jy is heeltyd medikasies op medikasies. Die erger as 'n ou se vrou by die huis, nee. O, oh, baie erger. en toe op daai stadium dan sien ek dat hulle op hierdie locksheets, dan probeer die persoon in die area skryf TOD. Nou TOD is time of death. En weet julle, daai persoon kon dit nie skryf nie.
dit was net nie, die pen is daar, maar die persoon kon nie die tyd inskryf nie. Jo, maar ja, so ja, hulle kon nou nie die tyd skryf nie, so wat ek vir julle probeer sê is, weet, ons glo, en ons as mense, ons as Christene glo, en ek glo verseker, daar is 'n hemel, waar na ons toe gaan, as ons hierdie aarde verlaat, en dit is waarin ons gaan, maak jy saak wat om ons gebeur nie, daar bly 'n hemel vir ons. Al partij van ons het dit al gesien, jy weet so, hulle hoef nie meer so hard te glo nie, hulle weet dit sommer net, jy weet so, vir ons wat nou nog moet glo, jy weet, denk ek, help hierdie, ach ek ter sommer wille, maar dit is my ongelooflike verhaal, jy weet wat ek myself sê, is ek ken jou van dat ek in hierdie gemeente is, jy is het dood, gewoon een goeie Christen, jy ken karre en engines en trokke en daai goed, jy is nie een ou wat bo in die hemel rondvlieg en poeliekies water en sulke goed sien nie, en hier is net vir my ongelooflik, is my ongelooflik om het te, en jy is nie die eerste ou by wie ek het hoor in my leven nie, ons as dominees het tevoorig om rarig met mense te kan connect op een klomp vlakke, en ek wil minder apologeties sê, die hemel is een werkelijkheid, God is een werkelijkheid, en ek denk jy is bloot net iemand wat een klein vinnige visie op het gekry het, en dankie dat jy dit deel, en ek weet, ons is baie beskeie oor dit, en al die dinge. Dit is dan my instrument ook. Amanda, hoe het jou in die seense lewens in daardie tyd verander? Dit was drastisch anders, al was een klomp uitdagings en klomp dinge. Op daardie stadium het ek nog elke dag voldag gewerk, so ons het so elke tweede, derde dag het ons spitsverkeer, 4 uur, 5 uur deurgeskiet Milpark toe, en dan het ons 12 uur in die aande by die huis gekom. Ons het, as jy dink aan 'n ondersteuningsnetwerk, het ons het mal 10 gehad. Ons het ongelooflike vriende, familie, mense wat vir ons omgegee het en vir ons gebid het. Dan was Faros en Annelie baie aan ons sy. Ek bedoel regtig waar oproepe en berading. Ek en Willem het verskriklik baie traumaberading gehad, veral Willem. Ek dink, mens besef nie die erns van traumahantering nie. Dan het die Here Burn Foundation het vir ons 'n woonstel oorkant Milpark gegee, waar ons enige tyd kon gaan bly het. So gewoonlik het ek en die seuns naweke daar, dis 'n Alzheimer's ouwe tuis, so dit was nogal 'n ondervinding gewees, het ons daar gebly elke gelukkig naweek. Gelukkig kan hulle nie onthou nie, nee. Wat sê jy? Gelukkig kan hulle nie onthou nie. Ongelukkig kan ek en as die kinders dit onthou. As julle droog gemaak het daar. Het was scary. Julle, ja, dit was scary gewees. Ek het altyd vir die kinders sê, kom, laat ons net in hierdie kamer kom. Want, ja. En Garsfontein Hoërskool het elke vrydag vir ons 'n hamper gegee van koffie, thee, koekies, beskuit, wat ook al. En finansieel het hulle ons ook gehelp. En dit was 'n moeilike tyd. Op een dag het my wolwe se ratkas gebreek en ons moes Willem se favorite hond Spinner uitsit. So dit was nie lekker nie, en dan het ons huis op 'n veiling gegaan in daai tyd, so dit was 'n angswekkende ondervinding. Op daai dag was baie sleg. Ek was by die werk gewees en my ouers en Roan en Ruben was veiling toe gewees, en toe die bot toegeslaan is, het Roan opgestaan en vir die persoon wat die huis gekoop het gesê, ek is Roan Jooste, jy het my pa se huis gekoop, maar hy is nog in 'n koma. So dit was rarig, baie slegte dag. En in daai tyd ook het Ruben 'n skouerbesering opgetel van sy cricket en hy moes theater toe gaan. En daai dag was ook vir my sleg, want hulle het hom net uit theater uitgestoot. Toe sien ek, ek het 'n miskol gehad van Dr. Moengi, traumachirurg van Milpark. En hy het my gesoek en hy het vir my gesê, ek wil nou toestemming hê, Willem moet nou 'n traggie inkry. En my hart was regtig verskeur tussen Willem en Ruben, maar ja, ons het daai dag ook gemaak. 'N klomp uitdagings, finansiële uitdagings, emosionele uitdagings, fisiese uitdagings, jy weet, 'n klomp goeders, en het is ongelooflik om te sien hoe mense ook saamkom, jy weet, en 'n ou dra deur dit. Dit is die geloofsgemeenskap. Dit is getuienis van my dat 'n ou nie sonder kerk kan beweeg nie. Jy kan nie Christenskap alleen voor jou TV beoefen nie. Ons is deel van mekaar. Ons is 'n familie, ons is 'n gesin, en dit getuig al van. Willem, wat was vir jou van die laagtepunte
van hierdie hele story? Laagtepunte was, dit was vir my baie moeilik om te dink, en ek was baie bekommerd oor, sal ek ooit weer my hande kan gebruik? Kyk, ek is 'n bedryfsingenieur gewees, wat toe oorgeskuif het na my eie besigheid, en my hande en my tegniese goed was vir my baie belangrik, en ek was nie heeltemal seker, weet, op daai stadium as jy jou hande sien, en dink jy, oei, ek weet nie of hierdie hande weer gaan werk nie, dit is sulke worse wat hier aan jou vasgegroei is, en dit is eintlik seker 'n bietjie grafies wat ek nou praat, maar dit is baie moeilik. Dis hoe dit is. Dit is hoe dit was. Ek probeer nou net die ander laagtepunte. Daai wat jy gesê het, dat jy nie jouself kan help nie. Ja, dit is 'n ander ding. Die in die ICU, om daai 3-4 maande tydperk in die ICU te lê ook, nê. Nee. Ek het dit nou nog nie veel gesê nie, maar ek wil net dit ook noem. Nê. Nee. Ek praat gou met Sebastian oor jy kan jou nie help nie. Die probleem is jy lê. En al wat jy doen is jy eet, slaap en alles in daai bed. En jy moet mense jy's afhanklik van ander mense wat na jou toe moet kom en sê jy moet hulle roep, jy weet. En ek kan nie praat nie. Ek het 'n traggie in en goed. Ek het so gelei later ontwikkel as ek iemand soek maak of so. Dan het die verpleegster, daar sit 'n verpleegster by die hoek van jou bed. Dan kom sy dan wat, jy weet, en dan vaai haar sterkie ook as jy haar roep. Heeltemal, hulle was net te graag gehelp. Maar ja, die laagtepunte is, jy kan niks doen nie. Jy het ongelooflik hoeveelheid pyn. En dit is, en jy weet nie wat die toekoms vir jou verder gaan inhou nie. Yes, ek kan myself net aandink. Ja, en Amanda herinner my ook net, dat, jy weet, 'n groot laagtepunt was, is dat André wel ook oorlede was, 5 dae, nadat ons in die ICU ingegaan het. Dit is jou pel. Dis ja, dit is 'n vriend, een werksvriend. Jy moet het verwerk, jy moet deur al die emotionele trauma gaan. Jy was baie in die theater, 11 keer? Ja, ek was 11 keer in die theater gewees, wat hulle gegaan het, dan maak hulle jou in die begin, vooral baie theater, want jy kan nie die pyn hanteer nie, so jy gaan theater toe, hulle haal die bandages af, in die proces van bandages, dan besluit hulle, okay, wacht, daar is weer veloorplantings nodig. Waar ons baie gelukkig was, in die 11 kere ook is, en dit is een absolute godseën. Ek het nooit septies geraak nie, en elke veloorplanting het 100% gevat. Daar is nie een wat hulle oorhoofde gedoen het of niks nie. Waar hulle om gesit het, het hy gegroei en hy het begin vel raak. Ek meen, net so 'n stukkie inligting ook nog. Weet, ou dink altyd aan jou organe as jou hart, jou longe en jou lewer, nê. Nee. Maar jou vel is jou grootste orgaan op jou lyf. En daai orgaan moes weer begin toegroei en vasgroei. Nou, dis 'n ongelooflike manier om ook daaraan te dink, want jy's reg, 'n mens vergeet dit. Mens vergeet dit, is nie net 'n vel nie. Jy dink dis maar net 'n vel, maar dit is 'n absolute noodsaaklike ding. En hierdie infeksie, jy weet, medies gesproke, dit is nie of jy gaan infeksie kry, dis wanneer gaan jy infeksie kry. Dis wanneer en jy het dit nooit gekry nie. Nooit. Dit is 'n absolute wonderwerk. En ons loof die Here vir dit. Willem, toe is jy rehab toe, en ons het 'n paar foto's, en daar is nog, actually in die hospitaal. Daar was een gedeelte van die rehab, ja. Hierso is jy bezig om bykie skroewe in te draai. Moere in te draai. Daar is van die toerusting, goed, ek het nou so'n bord gebou vir ons sienkie om mee te speel, maar ek wil die punt wat ek wil maak is, hy is 1 jaar oud, hy moet leer om aan goeikies te vat, en dis precies wat hy... Precies dit, mense, as jy uit die bed uit wakker word, jy kan nie loop nie, 1 kilogram water is te zwaar om op te tel. Al jou spiere, alles is weg. Jy is 'n 80 of 'n 70, of ek weet nie, in my geval dalk 'n 100 kilogram baba wat in die bed lê,
en jy het mense nodig om jou te versorg. Ons het so video of twee ook daar so van die goeders wat jy gedoen het, hierdie was my aangrypend, hoe moeilik dit is, ek wil hier sien nou al bykie gevorderd. Ja, dis nader aan die einde daai. En ek wil so hier by die laaste keer, vierde keer wat jy daai omtrent doen, kan jy sien hoe sukkel jy en hoe moeg dit jou maak. Ek weet nie of jy klank het op hierdie nie, daar, dan kan jy ook hoor. Dit sal net wees Amanda, toe, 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 toe. Ek weet, maar weet jylle, Sebastian? Nou, nee, jy kan aanhou praat terwyl hulle, jylle kan die volgende keer ook speel, praat gerus, sommer so terwyl ons kyk. Weet jy, Sebastian, die ding is, jy weet, as een ou daar kom en jy is by die rehab, nee, die enigste ding wat jy wil doen, in my geval, reg, is ek wil klaar, ek wil begin loop weer, ek wil begin gezond raak, ek wil begin beweeg, en julle verstaan nie, die mense wat daar in die rehab is, daar by Milpark, nie, dit is mense wat seer gekry het, dit is karongeluk, is mense wat verlam is, dit is, en daar is een groot gedeelte van die mense is mense wat in die taxis bijvoorbeeld ongelukke was, en verskriklik baie myners wat in ongelukke en onder die grond vastgetrap was en goed, en hulle is ook bezig in die rehabilitasieproces. So, Sebastian, al wat ek wou doen in die gemeente is, ek wou uitkom en klaar kry. Soos hulle gesê het, kom af vir een sessie vir een uur, dan het ek die sessie 2 ure gemaakt, want ek wou uit die plek uitkom. Tjo, en jy het het recht gekry ook op die einde van die dag. Ja, ek moes eindelijk bykie langer gerus het voor ek huis toe gekom het. My vrou het alles klaar beplan toe ek by die huis is. Hoor jy Amanda, die woorde kritiek maar stabiel het vir jou nieuwe betekenis gekry. Ja, weet jy, dit is my 2 teenoorgestelde. Hoe kan iemand kritiek wees en toch stabiel, maar dit maak vandag vir my 100% sin. Willemse toestand was kritiek gewees, maar die machine het hom baie mooi stabiel gehou. Is, ja, was daar een tyd wat jy ooit regtig moedeloos was? Ek sal nie sê, moedeloos so erg nie, ja, die dag met Ruben se skouer en daai type van goeders, maar ek was bekommerd gewees en hier by dag 5-6, toe het Willem se organe begin ingee en hulle het hom op dialyse gesit en hulle het vir hom begin bloed gee en alles en ek het besef, ja, dit lyk nie goed nie en daai aand toe ons by die huis kom, toe het ek regtig 'n gesprek met die Here gehad en ek het vir hom gesê, weet jy wat, asseblief, moenie laat hy lei en dan gaan hy dood nie. As hy in elk geval dood gaan, vat hom vanaand. Ek en die kinders gaan nie okay wees nie, glad nie, maar ek kan nie sien dat hy so lei. Dit is net vir my te verskriklik. En ek het vrede in my hart gehad as Willem dood gaan. En ek het daai aand gesit en ek het sy begrafnis gereël. Ek het besluit watter foto ek opsit, ek het besluit wat ons gaan sing, ek het besluit wie gaan draers wees, ek het besef, weet jy, ons het soveel goeie vriende, dat 6 gaan moet indra en 6 gaan moet uitdra. Dit is net, so ja, en, ek seker arrogant, ek het vir die Here gesê, maar as hy leef, asseblief, van die volgende dag af, wil ek elke liewe dag verbetering sien. En dit was die geval gewees, Willem het oorleef, en ek het dageliks verbetering gesien. Dis ongelooflik, ek vergeet om vir julle net nou te sê, maar die tweede foto, van Willem daar, so is die foto wat Amanda van gesê het, wat sy uitgekies het om op sy begrafnisbrief te sit. En dan sy het nou ook die draers gekies en daai goeders, en ek het nogal gewonder of ons vandag hulle moet kry om jou hier dalk op hulle skouers uit te dra en so aan, nee, maar ek het toen maar teen het besluit. So, jy weet, laat dit wat Amanda nou met hulle gereel het, jy weet, dat hulle daarom nou net iewers hulle werk doen, jy weet, dus... Maar dit wees jou, ek sit en maak nou grapjes hier oor, maar jy weet, dit is waar hy ou is. En jou brein sê vir jou, hierdie man gaan nie opstaan nie. So, waar is julle nou? Dis nog steeds nie in die tronk uit nie, nie met werk nie. Nee, dit is, weet jy Sebastian, waar is ons nou? Ja, ek is maar nog krokkerig, hande is nog skeef. Maar weet jy wat, my hande werk in een mate, gelukkig my brein is ok, met tye, ek het ook selektiewe gehoor.
My oor is suis heeldag en dit is 'n ander ding wat ek julle ook nie gesê nie, ekskuus Sebastian. Maar byvoorbeeld my ore het ek 'n konstante suising in my ore. En dit is as gevolg van daardie ontploffing en dan die skade wat jy dan op jou oordromme kry het. Ek hierdie konstante so ek hoor Amanda heeldag. Maar waar is ons nou? Waar ons nou is, is Sebastian, ja. Ek is ja, soos ek gesê, ek is krokkerig, ek is dit en goed. En ja, ek weet nie of jy nou wil praat oor die werkgedeelte nie. Ja, jy werk weer. Ja, ek werk. Ek het so 'n tyd terug, seker 'n jaar en 'n half terug of 'n jaar terug het ek besluit, okay, weet jy wat? Ek probeer iets saam met 'n ander ou in Benoni doen, maar mense, julle weet nie. Dit is 'n marteling. Dit is ek weet nie, dit is hoe die man werk, hoe die man sy goed doen, hoe hy sy kliënte hanteer en wat hy doen, nê, is dit werk nie. Dit steen my grein. Dit veroorsaak taamlike spanning en jy weet letterlik beklei gevegte tussen ons en op daai het ek toe op die ou en het ook besluit, weet jy wat, dis ook nie meer die moeite werd om oor elke ding 'n persoon aan te vat nie. Maar ja, waar ek nou is, ek stem nie saam met hom nie, maar dan tussen hierdie hele gemors en 'n mislike werkomstandighede, het ek die geleentheid en 'n sonskynstraal gesien, nê. En ek toetsbestuur baie van die kliënte se karre, nê. En dan sal ons in daai kar sit en ry, nê. En terwyl ek die kar ry, dan kry ek my clue of my cue, nê. Maar die persoon sal sê, hoorie, wat het met jou gebeur? Kyk hoe lyk jy. Dis nou jou hande. Ja, my hande en goed, soos wat ek sit en ry, dan sal hy vir my sê, wat het met jou gebeur? En dit is waar die kruks, of my kruks van die saak begin, is waar ek vir daai persoon kan sê, hoorie, wat ek vandag vir julle hier vertel het, kan ek na hom toe dra en vir hom sê, hoorie, dit is wat ons Here is, dis wat met my gebeur het, dit is my story, en dan gee ek hom die kans om my story te luister en laat hy ook hoor, dit gee my die geleentheid om basies die evangelie van God uit te dra. En dis amazing wat Willem doen. Ek ons het nou nie tyd om die hele werksverhaal van nou, jy weet, te vertel en daai goeie is nie, maar hoe hy in hierdie ongelooflike slegte omstandighede, hierdie tronk waarin Paulus sit, te sit, fisies, en van dit elke geleentheid gebruik te maak, elke geleentheid te getuig, om die Here in mense se lewens neer te sit, om iets van God se genade en vrede te vertel, om iets van hierdie goeie nuus wat ons dring, en hoe word die slegste ding ooit, hoe jou arms lyk, hoe jou hande gevorm is, daar, hoe dit die story word om te vertel. Jy weet, en dit hou net nie op om my te verstom nie. Jy weet, deur die Bybel, jy sien dit, jy weet, 'n karakter soos Paulus, waarvan ons net nog gelees, dis hy. Hy word geslaan, gemartel, gealles. Dis waar jy sit. Ek wil Willem, sal dit nou nie sê nie, maar die as Willem saam met die ouens bid by die werk, dan sal die ou na van die ander kant af skree en sê, ja, jou Christen met 'n paar ingekleerde woorde, bid jy alweer tot jou God. Jy weet, en sulke tipe van dinge, dis nie omstandighede. En toch gebruik die Here hom ongelooflik kragtig in elke situasie. En my gebed is dat die Here jou omstandighede sal verander. Ek dink jou getuienis sal voortlewe, maak nie saak wat dit is nie. Ek weet jy is waar jy nou moet wees, maar dis my gebed. Sebastian, ek glo ook ten volle met my hele hart, dat die Here sal nie ons as gesin, vriendekring en alles, laat deurgaan wat ons deurgegaan het, en ons dan net los, by iets waar jy nie wil wees, en nie regtig jou plek gevind het nie. Maar vir nou is dit waar jy is. Vir nou is dit waar ek is en ek maak die beste van die saak. En die toekoms maak ons mal. Maar die toekoms maak ons mal, ja. Willem het 'n klomp mense gehad wat vir hom gebid het. En die volgende slide is 'n kaartjie wat Willem vir 'n graad 2 klasie gestuur het, wat onder andere ook vir hom gebid het.
En het sê, bid sonder opbou. En dan skryf Willem, het ek gedoen, en God het my gebede verhoor, want, en dan Jakobus 5, die vierige gebed van een regverdige het groot kracht. En dis wat hy vir daai klasie gestuur het, en dis wat jy eintlik vir enige persoon stuur wat saam met jou gebid het, julle gebed is kragtig. En dit sluit aan by wat Paulus vir ons sê in Kolossense 4. Bid. Bid vir my, bid vir julle. Ek hoor julle. Ek sien dit nou weer met Clarissa, hy girl wat die lever en die nieroorplanting gekry het, en dat sy kom huis toe, nou na 2 weke. En julle, en dis gebed. Dis gebed, daar is niks anders rondom dit nie. Wil jy nog een laaste ding sê? Ja, net, ek wil net vir julle ook sê, weet julle, ou het gegaan en, weet, oud uit die hospitaal uitgekom het, en waar ou gesmeek het en gewonder het, wat moet ek doen? Het ek op die ouwe toe besef, okay, dis wat ek moet doen, ek moet vertel en ek moet praat, nee. En daai groep kleinkinders wat gebid het, dit was kinders, en ons het begin by hulle, en ek het my eerste gesprek gehad met hulle, en weet, dit is baie anders om met daai kinders te praat, as om met volwassene mense te praat. Hulle gaan nie weet as jy iets vergeet of niks, weet, of iets snaaks sê of iets nie. Hulle sit aan jou lippe en hulle glo, en hulle dink, wow, ons het gebid en die oom het dit gemaak. En dit was baie, baie belangrik vir daai kinders. En van die kinders is in ons gemeente ook gewees, op daai stadium. Wel, ons het gebid en die oom het dit gemaak. Dankie, dankie Boet. Ek wil afsluit met die laaste, die laaste slide, en dis een video, en julle moet asblief die klank daarby sit, en dit vat my ook saam met Paulus in Handelinge 16 deurgaan, as hy foos geslaan is, en hy begin sing in die tronk. Ons bid, probeer bid. Here, dankie vir hierdie ongelooflike getuienis, van hierdie ongelooflike stuk werklikheid, waarmee u ons kom tref vandag. Een werklikheid wat ons nie kan ontken nie. Een persoon wat ons nie kan ontken nie, en lewe wat ons nie kan ontken nie. Here, my gebed is, lieve Willem en van Amanda en van Roan en van Ruben sal sien met die teenwoordigheid elke dag, elke plek en oral waar hulle gaan. Hulle is een voorbeeld van wat het is om elke dag te sê, Here, laat u wil geskied. En Here, daarom kom bid ek saam met hulle vandag, laat u wil geskied. Ons bid vir verdere genesing met 'n klomp dinge wat deel van Willem se lewe is. Ons bid, Here, dat u hulle nooit sal los nie. Maar terwyl ons dit bid, dankie dat ons kan feesvier en kan weet dat u dit ook nooit doen nie. Julle is geseend. Amen. Ek wil vir julle dankie sê, julle, sommer vir julle ietsie gee ook, en dankie vir julle ongelooflike mooie getuienis. Julle moet maar vyslaan, wiesin is wiesin. Ek sommer vir julle drukkie gee, man. Dankie. Kom ons klap vir hulle hande.